Goeiedag en baie welkom by Dr. Douwe Tygerwil se aanlyn diens. Ons is so bly jy is ingeskakel saam met ons vandag en ons glo en vertrou dat jy 'n amazing diensbelewenis gaan hê. Voor ons aangaan wil ek gou vir jou die geleentheid gee om 'n finansiële bydrae te maak. Ek lees vir jou wat staan in Filippense 4 vers 19 en ek lees dit in die Engels. Dit sê, "And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus." Dit is amazing om te weet dat dit die Here se belofte is. Ek en jy het behoeftes. Ons het dinge wat ons die Here voor vertrou, maar ons kan dankbaar staan in sy voorsiening wat hy vir ons bied. Weet dat wanneer jy vandag 'n bydrae maak, weet ook jy doen dit uit 'n plek uit waar jy weet die Here seën jou en hy seën my ten volle. Daarom gee ons met blye harte. Jy verskeie maniere jy 'n bydrae maak, verskyn nou op die skerm. Let ook op na al die exciting goed waarmee ons besig is by ons kampus. Kom ons kyk saam na die kampusnuus. Welkom by Dr. Douwe Kids. Vandag gaan ons die kinders leer van die Heilige Gees. Dit gaan regtig 'n amazing dag wees. So as jou kind tussen die ouderdom van 3 en 13 jaar is, stuur hulle asseblief agtertoe. Die 25ste Januarie om 5uur het ons 'n Next Gen oueraand. Hierdie oueraand is vir al ons DDK ouers en ons Fusion ouers. Ons gaan belangrike datums met julle bespreek en ook net lekker goed wat hierdie jaar gaan gebeur. Jy wil dit nie mis nie. ELT, Equipping Leaders Training, is 'n kursus net vir jou. Ons wil jou graag toerus om 'n beter leier te wees in jou direkte omgewing. Of dit nou by die kerk, jou werk, by die huis of by die skool is. ELT help jou om basiese Bybelse beginsels rondom leierskap te verstaan, asook leierskapontwikkeling wat jou 'n meer effektiewe leier sal maak. Die kursus is 6 weke lank en begin 2 Februarie hier by die kerk om 7uur. Ons aanddienste se launch is om die draai. En om hierdie geleentheid af te skop, gaan ons 'n worship event hê. Dit gebeur die 15de Februarie om 6:30. Jy kan nog voorkom en kom saam lekker kuier. Ons sal iets hê om te eet ook. So maak seker jy dagboek hierdie datum sommer nou al. Ons wil elke man uitnooi na ons Man Cave geleentheid, 21 Februarie. Koop sommer nou al jou kaartjie. Cherish vroue, save the date. Vrydag aand 6 Maart, 7uur. Kuier die bekende en mooiste Lindy Strydom by ons as gasspreker met die tema gekenmerk deur sy liefde. Koop jou kaartjie sommer nou om jou plek te verseker teen R150 wat jy deur Church Suite of ons deur ons webwerf of Linktree kan koop. Jy is genooi. So nooi al jou vriendinne saam. Jy kan hierdie spesiale geleentheid en afspraak wat Jesus met jou het mis nie. Dit gaan propvol en amazing wees met worship, woord, inspirasie en lekker kuier. Sien uit om jou daar te sien. Jy kan jou parkeerkaartjie betaal met die SnapScan of Zapper apps, of jy kan gebruik maak van die nuwe kaartjielose stelsel Admit. Laai net die Admit app af op jou foon, registreer jou voertuig se nommerplaat en kies hoe jy wil betaal. Die boom sal dan outomaties oopmaak wanneer jy in of uit wil ry, sonder dat jy 'n kaartjie hoef te neem. Soos ons hierdie jaar begin, praat ons nie net daarvan om meer lief te hê nie, ons praat daarvan om liefde te word. Paulus sê, God se lig skyn in ons harte, sodat sy heerlikheid deur ons lewens kan skyn. Dit is nuwe skepping. Wanneer ons Jesus aanskou, die sigbare beeld van God, vorm sy liefde ons, verander ons en stuur hy ons uit. As ons dan by die eindpunt begin, by 'n voltooide werk en 'n liefde wat reeds gegee is, waar eindig ons? Ons eindig in volwassenheid. Ons eindig in heelheid. Ons eindig in lewens wat liefde word. In elke stad. Elke dag, vir almal. Dit is ons reis.
om liefde te word. 8 Februarie skop ons af met ons One series wat ons noem Becoming Love. En ons wil vir jou die geleentheid gee in hierdie tyd om deel te vorm van 'n life group waar ons amazing materiaal saam met jou op jou journey gaan deurwerk. Life groups is vir ons 'n groot beginsel wat baie belangrik is by ons kerk. Neem 'n oomblik en luister saam met ons na 'n getuienis van iemand wat se lewe aangeraak is deur 'n life group. Ek het verlede jaar by Doxa Dayo ingeloop op 'n baie gebroke plek in my lewe. Maar deur Doxa en deur my life group het ek iets beleef wat ek nie verwag het nie. Mense wat by jou staan, wat vir jou liefde gee en wat vir jou luister en wat ook net vir jou herinner dat jy nie alleen is nie. Ek is onlangs gedoop en meestal van my life group mense was daar saam met my as 'n support system en die liefde is net onbeskryflik. En ek kan eerlikwaar sê, life group het regtig my lewe verander en ek is so dankbaar vir die Here vir wat hy in hierdie mense aan my gee. As jy graag in wil skakel in 'n life group in hierdie tyd, sit gerus jou naam op die klipbord wat deur gaan beweeg aan die einde van vanoggend se worship geleentheid. Ek wil 'n spesiale oomblik doen en al die graad 8s en 12s wil ek vorentoe roep. Iemand moet eers opstaan, dan gaan die res kom. Hanru, Tian. Ek wil net eers celebrate. Verlede jaar het ons 1 graad 12 gehad en die jaar is die 4 wat hier sal staan. So kan ons almal net, yay! Ons het 'n klein ietsie vir julle kus en gaan vir julle uitdeel. Ek weet die tieners, mense moet hulle omkoop met kos. Maar terwyl sy uitdeel, ek het 'n vers gekry wat ek net vir die tieners wou gelees het. Dit is in Jesaja 40 vers 30 tot 31. Selfs jong mense raak uitgeput en afgemat. Baie jong mense struikel en val. Maar die wat hulle hoop op die Here stel, sal nuwe krag kry. Hulle vlieg hoog soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoeid word nie. Nou, aan al die groot aggies, dis 'n nuwe journey wat julle begin. Ek is so excited saam met julle en ek bid dat julle die regte vriende sal kry, by die regte skool in sal pas en die regte onderwysers sal hê. En soos wat hierdie verse sê het, as jy op 'n plek kom wat jy voel jy het nie vrede nie, wat jy angstig voel, wat dinge te veel voel, weet die Here is die een wat vir julle vrede kom gee. Dis nie nodig om te vrees nie. En dan aan al ons matrieks, daar's 'n paar van julle waar ek 'n journey mee stap. Ek kan nie glo dit is al so groot nie. Maar ek is baie excited vir die jaar vir julle. Baie sterkte met alles. Ek weet matriek is baie pressure en almal sê vir julle moet goed doen. Julle ouers, julle onderwysers en almal, maar weet net julle kan dit doen. As julle op enige plek ook bevind dat julle angstig is en bekommerd is en voel julle kan nie meer nie, weet net die Here is in beheer. Hy julle fondasies op hom en hy sal julle deur die seisoen dra. Kan ons almal net ons hande uitsteek na hulle terwyl ek vir hulle bid. Dankie Here dat ons nou 'n oomblik kan vat en net ons graad 8 en matrieks kan opdra na U. So dankie dat U hulle hier na ons toe gestuur het. Here, ek wil bid vir elke liewe een van hulle wat hier sal staan. As daar enige iemand is wat angs beleef, wat voel die pressure is nou al te veel, wil ek bid dat U dit sal kom wegvat. Dat U vir hulle vryheid in daai seisoen sal bring. Here, vir die graad 8s waar alles nuut is, Here, mag hulle nooit vergeet wie U is nie. Mag hulle vashou aan U en aan U woord vir hulle. Here, mag hulle terughardloop na U elke keer as hulle voel hulle is verdwaal. Here, dat hulle sal weet dat U lief is vir hulle, net soos wat hulle is. Mag hulle hulle identiteit en hulle purpose in U vind en nie die wêreldse dinge nie. En dan wil ek spesiaal bid vir al die ouers wat ook hier sal sit met graad 8s en matrieks. Ek bid dat U hulle sal seën en dat hulle sal weet hulle doen 'n goeie werk. Ek bid gee vir hulle baie geduld en baie wysheid in hierdie season waarin hulle ingaan. Dankie vir die goedheid en dankie dat U se hand oor al ons kinders is. Amen. Amen. Mag dit 'n gebed wees vir die hele jaar en vir alles wat voor lê en dankie ook vir elkeen van julle wat vanoggend hier is. En as jy vir eers keer hier is, my naam is Rian, ek is die leier van die kampus. Die ander Rian doen die worship, soos maklik, my naam moet onthou. En dan net so vinnig, hierdie kursus wat op is, Equipping Leaders Training, dit gaan jou ook help in jou by jou werksplek. Leierskapswaardes wat ons neersit. So by die begin van die jaar, 6 weke, so skryf in vir dit.
regtig, dit gaan jou lewe verander, dit help nogal baie, daar's goeie Bybelse beginsels, en daar's natuurlik ook leierskapsbeginsels, en hoe ons dit saam net toepas, en ons lewensverandering in ons lewens bring, so ek wil regtig waar uitnooi om dit by te woon op 'n maandag aand. Great, so volgende Sondag is ons big birthday, ek hoop almal is opgegeer en reg vir volgende Sondag, die 1 Februarie is een groot datum, dan word Doxa Dayau internasionaal, kan ons nou wel sê, word 30 jaar oud en ons is deel van die familie, so dit gaan lekker wees. Bring 'n maatjie, bring 'n vriend, bring enige iemand saam, jou bure, jou baas, enige iemand, bring hulle. Ons gaan lekker kom celebrate, hier klomp gratis goodies en goedjies en alles. Great stuff. En dan natuurlik die Sondag daarna met ons birthday, ons Vision Sunday, en dan naskop ons met 'n reeks af, so dis 'n paar exciting goed wat gebeur. Jy sal sien, hier sulke klipborde wat ons nou opstuur, as jy nie in 'n klein groep is nie, en jy wil deel word, veral vir ons One series wat kom later in Februarie, om in daai series deel te wees, daardie reeks van 'n klein groep, skryf jou naam op, en ons gaan jou in verloop van tyd met jou kontak maak, en jou uitnooi na 'n geleentheid toe. Ons is al klaar 'n klomp nuwe mense wat wil deel word, of mense wat al reeds saam met ons journey wat wil deel word van dit, so asseblief, as hy klipbord kom, skryf jou naam in, sê jy wil ons join. Okay, vanoggend maak ek klaar met so 'n inleidende reeks deur die jaar, en dit was die vraag wat ons vra nou vir die 3de, en is dit die laaste Sondag, maar miskien hoor jy hom nou die eerste keer, die vraag is, waarvoor wil jy geken word? Die jaar. Ek bedoel, ons het 'n klomp voorbeelde gegee, gesê, miskien wil jy geken word as die fikste ou, of die beste chef, of die ou wat die beste besigheid doen, of die een wat die meeste parties reël, of wat ook al die rede is. En deur die tydperk journey ons met verskillende karakters, en binne in dit het ons na 3 spieëls gekyk. Ons gaan vanoggend weer 'n keer, ons kyk na 3 spieëls. Die een spieël sê hoe jy jouself sien, die ander een sê hoe mense jou sien, en die ander een sê hoe God jou sien. Jy kyk in daai spieël, en die refleksie is hoe jy jouself sien, hoe mense jou sien, en hoe God jou sien. En ons het na verskillende karakters gekyk, en Moses se prentjie het baie gehandel oor sy identiteit. Hy was nie lekker seker van homself nie, en hoe homself gesien het, en in die tydperk. Die volgende ene, verlede week, sal jy onthou, was het gegaan oor Job, en Job se hele prentjie, daai oomblikke waar hy met rou emosie na God toe gegaan het, en so aan. En vanoggend gaan ons aan met hierdie vraag, en bietjie na 'n ander karakter gaan ons kyk. En dit is Dawid. Nou, die oomblik as ek vir jou nou sê, dis seker een van die bekendste karakters in die Bybel. Wie het nog nie van Dawid gehoor nie? Okay, dit lyk my daar omtrent almal het al iewers ergens iets van Dawid gehoor. Nou vra ek jou vanoggend, waarvoor staan Dawid bekend vir jou? Wat is die ding wat opkom in jou kop, in jou gedagtes, as jy Dawid hoor? En daar's 'n klomp goed. Dit kan van oorwinnings wees, dit kan tot 'n klomp foute wees. Sy geloof, sy integriteit was baie keer onder bedwang, maar dan het hy weer teruggebring en opgestaan en aangegaan en gesê, eintlik is dit 'n voorbeeld vir ons, vir iemand wat die Here liefhet, of dan natuurlik sy liefde vir God, leierskap. Daar's soveel goed. Ek bedoel, Dawid is nie hierdie karakter wat net een ding gedoen het nie, nee. Dawid het 'n klomp goed gedoen. En al hierdie goed is iets miskien waarvoor hy bekend staan, en as jy nou dink oor Dawid, kan jy wonder, wat is hierdie een ding wat nou lekker hy voor bekend staan in my lewe? Maar ek gaan vinnig beweeg, ons gaan nie baie lang stil staan nie, want ons het die verlede 2 Sondae nogal lang stil gestaan by elke ou, hoe homself gesien het, en hoe mense, maar kom ons gaan gou deur, vinnig. Hoe dink julle, of as ons hom kan opsom, het Dawid homself gesien deur sy eie oë? So, daar's plekke en tye wat Dawid geweet het, maar wat hy gedoen het, is verkeerd. Hy het dit nooit ontken nie, hy weet, as jy met hom praat, miskien eendag sit met 'n koppie koffie, en sê vir hom, Dawid, so nou, vertel my bietjie, dan sê hy vir sê, weet jy wat, daar was nogal 'n tyd wat ek verkeerd opgetree het. Daar's goed wat ek verkeerd gedoen het in my lewe, en dan gaan ek vir jou vertel iets van Batseba en Uria, wat gebeur het, die prentjie toe hy nou hierdie mooi vrou gesien het, en wat daar gebeur het, en hoe 'n man, en haar man het laat sterf, en al hierdie goed, en dis goed wat gebeur het, en hy gaan vir jou dalk vertel van dit, en dan gaan jy dalk vir jouself sê, ek sien myself eintlik as iemand wat misluk het, want ek is eintlik geroep, wat geseën en gesalf as God se koning vir die mense, en dan maak ek droog, en ek maak foute, so eintlik het ek myself, sien ek my so bietjie as iemand wat misluk het, en wat hulp nodig het, en dis hoekom in baie van sy psalms skryf, Here, ek het u hulp nodig, ek het nodig, Here, dat u my kom help, ek kan hierdie goed nie op my eie doen nie, en hy probeer nie
om sy foute weg te steek nie. Hy is nie iemand wat sê nee, daai wat jy gehoor het, dis net Facebook stories, dis nie die waarheid nie. Dis net iemand wat nou opinie het oor my, maar dis nie die waarheid nie. Hy was nie so nie, hy het gesê, as jy met hom praat, sou hy gesê het, ja, weet jy wat, ek het 'n paar foute, ek gaan dit nie wegsteek of probeer weggaan nie. En dan Psalm 51, sien jy iets daarvan? Jy sien Dawid gaan skryf psalms oor goed wat hy beleef. Nee, dan skryf hy psalm af voor. Okay? So dan skryf hy daar in Psalm 51, hy sê, skep vir my 'n rein hart, o God, en gee my 'n nuwe, standvastige gees. Dis hierdie het hy geskryf net na daai groot fout wat hy begaan het, en hy sê, Here, ek kom vra jy, kom skep in my, Here, ek het nie hulp nodig, Here, ek het 'n fout gemaak, kom skep in my 'n rein hart, Here. Maar kom gee vir my 'n gees wat standvastig bly die res van my lewe. So, dis min of meer 'n prentjie dalk wat ons kan na kyk van hoe Dawid homself gesien het. Nou is gaan na mense toe. Al die mense om hom. Nou Dawid was gekonfronteer met 'n klomp mense in sy lewe. Ek bedoel, dis nie net sy vrou nie, nê. Ek bedoel, of net sy gesin nie. Dis nie net sy kinders se opinie nie. Dis 'n klomp mense in sy lewe. Nou as jy gaan kyk na van die goedjies hoe mense Dawid gesien het, is 'n koning, 'n held, maar ook 'n vyand en ook iemand wat foute gemaak het. So daar's 'n klomp verskillende sienswyses en hoe mense na hom kyk. Ek bedoel, toe hy vir Goliat verslaan het, ek dink daar was nie een ou wat hom gelove het op daai stadium nie. Onthou daai Filistyn het hulle uitgekoggel en uitgekoggel en uitgekoggel die hele tyd. En toe op 'n dag, toe kom die klein rooikop skaapwagter seentjie daar aan en hy sê, bring hom. Kom ons sort gou hierdie storie uit. Lippe teen die klippe, of was dit nou lip teen die kop? Ek weet nie lekker nie, maar daar lê die ou groot perd en hy sla daar neer, mors dood. En hy's die Here, en almal is opgewonde en almal sê, hier is ons leier en ons Here en almal love hom. Ek bedoel wat daar gebeur het, maar daar was ook tye gewees wat mense miskien anders gevoel het. Jy weet, hy is as 'n sterk koning wat nasies verenig het, maar dan was hy ook hierdie ou wat foute gemaak het. Jy weet, en dit het mense ook na hom gekyk en gesê, "Jo, Dawid, ons weet daarom nou nie." Ouens was jaloers op homself, sy eie seun Absalom. Op 'n stadium wou sy pa doodmaak, verstaan jy, as gevolg van eintlik my jaloesie. So daar's soveel sieninge van mense oor hom. Ek dink as Dawid enige tyd in sy lewe net bietjie gaan stop het om te hoor wat God se opinie oor hom was en geluister het na mense, so hy seker 'n fantastiese kandidaat vir depressie gewees het. Ek dink nogal aan. Ek dink nogal hy kon lekker depressief geraak het as hy geluister het net wat mense van hom sê. Maar tog besluit hy en sê, nee, weet jy wat vir my belangrik is ek het 'n prentjie van myself, maar my prentjie van myself en wat mense se prentjie, daai twee spieëls in Dawid se lewe dryf hom die heeltyd na God toe. Ek dink dis iets wat ons by Dawid kan leer. Hy is die voorbeeld van, yes, ek het 'n opinie, yes, mense het 'n opinie, maar die belangrikste vir my is hoe God my sien. En elke keer as hy 'n psalm gaan skryf, of iets gaan doen, of tyd met God spandeer, gaan dit vir Dawid oor, maar Here, hoe sien U my? In Handelinge 13:22 staan hierdie geskryf, waar Paulus verwys na wat geskryf was, wat Nathan gesê het oor God se opinie, oor Dawid, is die volgende, nadat God hom verwyder het, dit is nou Saul, die vorige koning, het hy Dawid vir hulle as koning voorsien, en van hom het God getuig. Nou hier's 'n getuigskrif van God af, oor Dawid. Ek het Dawid, seun van Isaai, gekry, hy is 'n man na my hart. Imagine, jou getuigskrif, skryf God self daarin, jy is 'n man of 'n vrou so na my hart. Dis God se woorde. So as enige iemand 'n opinie oor Dawid het, kom woorde wat God skryf en hy sê, kan ek vir julle vertel wie Dawid is? Hy is 'n man so na my hart, so wat het jy te sê oor hom? Ek dink mense kan klomp goed van jou sê, en mense kan miskien opstaan en sê, ja, maar hierdie persoon maak so, hierdie persoon sê dit, hierdie persoon het dit gedoen, hierdie persoon tree so op, en verloor meer goue, bla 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 bla, en as daai persoon met die Here praat, Here, wat sê jy van hierdie persoon? En die Here sê, daai man of daai vrou is 'n man so na my hart. Hoe gaan jy voel? Aantuigings wat jy bring teenoor iemand en God sê dit? Ek dink dit gaan jou 'n bietjie laat stil word. Ek dink jy gaan sê, Here, verander my hart, want daar's iets hier binne wat nie reg is nie, want as U opinie oor die persoon is, dis 'n man so na U hart, Here, dan verander dit alles. En ek dink nie
God het dit gesê omdat Dawid perfek was nie. Ek dink nie die prentjie was dat die Here het gegaan en gesê, maar luister, dit was amper meer Job se storie. Hy was 'n ou wat nie verkeerd gedoen het nie. En maar Dawid was 'n bietjie wild op tye. Die Here sê dis nie omdat hy perfek is nie. Maar Dawid was iemand wat 'n verhouding met my gehad het. Dawid was iemand wat sy hart opreg was as hy met my kom praat het. Ek weet wat hy doen in sy lewe. Ek weet wat aangaan. En Dawid het elke keer na my toe gekom en gesê, Here, ek het iets verkeerds gedoen, of Here, vergewe my, of Here, help my. En elke keer dan gaan skryf hy, Here, hierdie ouens val my aan en al my vyande is teen my. Dan gaan skryf hy 'n psalm daaroor. Hy sê, Here, ek dra hierdie emosie en hierdie gevoel dra ek op aan U, want U is my God. En dan kom Here en sê, weet jy wat, Dawid, met alles wie hy is, kan ek vir jou een ding sê, jy's 'n man so na my hart. Here, dis al wat ons wil hê. Ek dink Dawid was in 'n tydperk waar hy hierdie verhouding met God moes hê. Ons leef vandag in 'n tydperk waar Christus binne in ons woon en ons daagliks kom oortuig van wie ons is. En in Christus is jy regverdig verklaar. So weet jy wat is God se uitspraak oor jou elke dag vir almal? Jy is 'n man of 'n vrou so na God se hart. Hoor dit. Here, ek weet nie hoe ek hieroor voel oor myself nie. Ek voel dalk ek het hier verkeerd gegaan en ek hier tekort geskiet en ek het hier nie gedoen wat ek moes nie. Sê die Here, hoor my uitspraak oor jou lewe. En as ons dit vanoggend vat, Here, dan wil ek vir u kom dankie sê. Die ander ding wat Dawid voor bekend is, en ek wil jy met hierdie verstaan vanoggend, dis eintlik die kruks van die boodskap. Toe ek in hierdie boodskap voorberei het, ek hom heeltemal verander. Want ek kom toe by hierdie psalm weer uit. Seker een van die bekendste psalms. Almal ken 23, nê? En almal ken Psalm 121. Okay? En ek dink dis iets waarvoor Dawid bekend gestaan het in die tydperk toe hierdie psalm geskryf het. Hy skryf hierdie woorde, hy sê ek slaan my oë op na die berge. En dan skryf hy, waar sal my hulp vandaan kom? En dan sê hy, my hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Nou hoor nou mooi, in die tydperk toe hy hierdie psalm skryf, het hy in sy lewe al berge beleef. Op daai oomblik, toe hy dit skryf, het hy na die berge gekyk en gesê, ek weet, hierdie berge, in my lewe, daar's 'n klomp berge. Daar's 'n klomp goed wat my toemaak, daar's 'n klomp goed wat ek voel, hierdie berg is te styl om te klim, daar's 'n klomp goed wat my omsingel, en hy praat van hierdie goede. Vir Dawid was dit in daai oomblik Saul, want dit was toe Saul hom wou doodmaak, en is ook in die tydperk eintlik van Absalom, ons praat oor, maar dit is toe sy lewe gevrees het, en kom ons bly by Saul. Saul in daai oomblik wil vir Dawid vermoor, en hy vlug en hy skryf hierdie psalm, hy sê, Here, hierdie berg in my lewe is Saul, maar dan in sy verlede was daar ook 'n berg, en dit was Goliat. So berge, hy het al berge gehad in die verlede, hy het 'n oorwinning oor Goliat gehad, hy het nog 'n berg in sy lewe, en dit is Saul, en dan is daar nog berge wat toe nog kom, Batseba, en dit wat daar gebeur het. So berge, Here, ek kyk na al hierdie goed in my lewe, en dit staan soos berge voor my, ek kan dit nie uit my lewe uit verwyder nie, dit het gebeur, dit is daar, dit is deel van wie ek is, dit omsingel my vandag. Nou, wat stel die berge in ons lewens voor? Miskien is dit jou bankbalans, of mediese verslae, of wêreldnuus gebeure. Skryf daar 'n klomp goed. Besluite in jou besigheid, daar's soveel goed, die kinders, die skool, die toekoms, jou ouderdom, jy kan gaan skryf, die berge. En baie keer is ons daar, en gaan staan ons soos Dawid, en dan sê, Here, ek kyk na hierdie berge. Miskien is daar 'n groot berg wat jy nou bedryf in jou lewe. Miskien is daar iets wat jou toekoms direk aanval of aanspreek. As iets waarby jy staan. En jy wonder, Here, jy sien, ons word baie keer ons opinie oor onsself verander as gevolg van die berg wat voor ons staan. Here, ek is nie goed genoeg nie. Here, ek weet nie om hierdie ding te verander nie. Maar ek skryf dat die berge bepaal nie jou lewe nie, maar jou Skepper doen. Hy is my geliefde seun. Hy's 'n man so na my hart. Ten spyte van die berge. Hoor God se uitspraak. Jy's 'n man
jy's 'n vrou, vat dit vir die jaar. Waarvoor wil jy geken word vir hierdie jaar? Iemand wat eerlik kan sê, ek is 'n man, dit glo met my lewe, ek is 'n man of ek is 'n vrou, so na aan God se hart. Dis nie hoe groot jou berge is nie, so groot jou God is. Ons weet dit, ons sê dit baie keer vir mekaar. Hierdie ding, dit amper spreekwoord geword al in ons by baie mense. Dis nie hoe groot jou berg is nie, dis hoe groot jou God is. As jy voor 'n groot berg staan, moet jy vir jou berg sê, het jy al my groot God gesien? Ons sê dit. Maar partykeer staan ons, dit voel of daai berge ons bedreig. Want hoekom? Ons kyk dalk in die verkeerde spieël. Wat sê God oor jou? En dan gaan hy aan. So hy praat eers van die berge. Hy wil 'n prentjie skep, daar's berge. En dan kom hy dan maak hom so persoonlik. Hy sê maar my hulp. My hulp. Nie die hulp nie. Nie God se hulp wat hy gee vir wie hy wil, soos hy wil, wanneer hy wil nie. Hy sê my hulp. As ek voor berge staan. Hy sê my hulp kom van die Here af. Hy sê met ander woorde die Here weet wie ek is. Soos vir Dawid het hy geweet wie hy is. En hy sê, hy's 'n man so na my hart. Hy sê, my hulp, Here, dit is hulp wat U vir my gee. Sit 'n bietjie hands op jou bors en sê, my hulp, my hulp, my hulp, my hulp. Kom van die Here af. Dit is so persoonlik. Jesus sê om uit te brei op daai punt in Lukas 12 vers 7, daar's nie eers 'n haar wat jy vir jou kop sal afval, wat ek hiervan sal weet nie. Ek weet alles af. Weet nie, jy weet hoe baie val jou hare af, as jy by jou as jy stofsuig. Sê jy, ja. Baie hare wat hier uitval. Die Here sê, hy weet van alles, so persoonlik. Jy weet nie eers as daai haar uitval nie. Maar hy weet. Hy weet meer, hy stel meer belang in jou lewe as jy self. Elke haar. So dit sê, my hulp kom van iemand af wat alles van my af weet en in my alles belangstel, meer as wat ek in myself belangstel. Dis waar my hulp vandaan kom. Dis nie die hulp wat van iemand kom wat net van jou gehoor het nie. En sê, okay, well, ons hoor Pietie sê jy is goed en Kosie sê jy is okay, so kom ons help hierdie oune man. Dis iemand wat meer van jou af weet as jy self, wat sê ek gaan jou help. Ek weet presies wat jy nodig het. Inteendeel, ek weet beter wat jy nodig is, wat jy self dink jy nodig het. Dit sê Here, ek wil net op U vertrou, want Christus, dis wat U vir my moontlik gemaak het op daardie kruis. Ja, nie net in die groot goed stel die Here belang om te help nie, maar in alles, die fynste, kleinste goedjies. Partykeer wil ons dalk net voel, net as ek 'n groot issue het, kan ek met die pastoor daaroor gaan praat. Maar die klein goedjies moet ek myself uitsorteer. Die Here sê, weet jy wat, kom praat met my oor alles, sê die Here, wat ek stel belang in elke fynste detail van jou lewe. Die vraag is, maar wat beteken dit nou vir ons? Jy weet, die hele storie van Dawid. Jy het nou gehoor verlede, al 2 weke terug het ons gepraat van 'n Moses, ons het gepraat van 'n Job, nou praat ons van 'n Dawid. Ons gebruik juist hierdie Ou Testamentiese karakters en sê, maar wat in Christus, wat beteken dit vir ons vandag? So hierdie hele prentjie van 'n Dawid, en die belangrikheid van 'n God wat sê, maar jy is 'n man, so na my hart Dawid, beteken Dawid, alles wat jy doen, my liefde vir jou, weet van alles, en dit sluit alles in. Jy moet verstaan, ek skryf dat Dawid het gefokus op sy vele probleme, en hy het elke keer amper 'n psalm oor gaan skryf. Dis wat Dawid gedoen het. As hy iets bads gedoen het, dan gaan skryf hy 'n psalm. Ja, as hy iets goed gedoen het, dan gaan skryf hy 'n psalm. Oor die een ding. Maar in Jesus skryf ek, het jy reeds die oorwinning vir alles, jou verlede, die nou, waar jy nou is, jou toekoms, oor alles, sê die Here, ek het gee vir jou oorwinning oor elke ding. Jy hoef nie 'n lewe te lewe waar jy een dingetjie doen en dan iets moet gaan doen, psalm oor skryf nie, nog 'n dingetjie doen, nog 'n psalm oor skryf nie. Hy sê vandag besef dit, in Christus beteken dit alles, van jou, die dag van jou gebore is tot die dag van jy sterf, my liefde sluit alles in. Psalm, ek gaan jy gou vat in 2 plekke, Psalm 55 staan daar geskryf, Dawid sê, werp jou sorg, die Afrikaans 20 sê, jou las, op die Here, en hy sal jou onderhou, hy sê, hierdie ding wat jou, hierdie sorg, hierdie ding wat jou pla, hierdie probleem, hierdie uitdaging, hy sê, vat hom en werp hom op die Here, want dis wat Dawid gedoen het, elke sorg en elke las en elke ding wat hom pla, het hy op die Here, na die Here toe gevat, en dan geskryf hy 'n psalm oor, en Here, dankie, voel nou beter,
En dan in dieselfde gedeelte kom Petrus en hy verwys na dit wat Dawid skryf in 1 Petrus 5:7, maar hy sê, werp al julle bekommernisse, alles. Daai woord alles beteken alles. Dit beteken as ek nou hier 'n boks sit en ek sê, al hierdie goed wat jy hier sien, alles, pak dit in daai boks, en jy pak alles in, laat iets oor, dan het jy nie alles aangepak nie. Alles. Al die bekommernisse, verlede, hede, toekoms, hy sê, al julle bekommernisse, pak dit hier in. En hy sal vir julle sorg. Jy sien, in Christus wil hy hê ons moet verstaan, die oorwinning, wat dit vir ons beteken met Christus is, dis nie net vir dag nie, dis vir elke oomblik, alles. Christus, in U, het U vir my voorsien, U het my vergewe, U het my vrygespreek, U het my lief, dit sluit my alles in, as ek voor U staan. Dit is 'n prentjie wat die Heilige Gees amper vir ons wil kom oopbreek, om te sê, verstaan jy wat die woord bedoel as hy sê, jy is meer as 'n oorwinnaar, want jy veg nie net vir stryd nie, maar ek sê, Here, dit wat nog moet gebeur, toe Dawid daai geskryf het in daai Psalm 121, was Batseba nog ver verwyderd uit sy lewe uit. Maar Here, die berge, al die berge, dit sluit alles in. Sien, wat Petrus vir ons probeer sê, as jy gaan lees wat hy skryf, dan praat hy alles van Jesus, wat Jesus moes deurmaak, die oorwinning wat Jesus aan die kruis vir ons gekry het, gegee het, sodat ons moet verstaan, hy is ons bron van hoop. Ja, ek het dit gesê, van sorg en las tot bekommernisse, die woord wat Dawid gebruik, wys na een enkele probleem, maar in Christus is daar vir almal oorwinning oor alle bekommernisse, want Jesus het vir alles gesterf. Hy het jou kom heel maak. Daai prentjie van wholeness en complete, in Christus is jy heel gemaak. Jy is reeds heilig verklaar. Jy is die heilige van God. Wat as ek weer iets verkeerd doen, Here, dan verstaan ek, dis wat ons advertensies, ons nuwe reeks gaan kom, Here, maar vat ons van die afgehandelde werk is waar ons begin, maar laat ons verstaan wat dit is om volmaak en heel te wees, en dis baie keer 'n proses. Dis daai prentjie van progressiewe heiligmaking. Elke dag verstaan ek iets meer van God se liefde vir my, maar dit begin in Christus. Dit begin met 'n journey dit begin in 'n uitspraak van God oor jou lewe wat sê jy is 'n man of 'n vrou so na my hart, en vat dit vandag huis toe. As jy uitstap, vat die een ding huis toe en sê, ek is 'n man, ek is 'n vrou so na aan God se hart. Dis sy uitspraak. Dit gaan nie oor my opinie, die een spieël, dit gaan nie oor die tweede spieël mense se opinie nie, dit gaan oor die een spieël, die heerlikheid van Christus wat op my skyn, wat sê jy is iemand so na my hart. Vra jouself die vraag vanoggend, vir die jaar, waarvoor wil jy geken word? Ek wil die 3 weke net so gou bymekaar bring, en dan gaan ons nagmaal bedien. Iets soos dit, iemand wat deur God nuut gemaak is, wat met rou emosie na hom toe kan gaan, en weet, hy sorg vir my. Dis my lewe. Ek wil leef, soos iemand wat ek weet, wat God se opinie oor my lewe is, en ek verstaan dit. En ons gaan, in ons reeks, wat ons gaan afskop, gaan ons 'n bietjie nog meer inkleer, waar die tema vir die jaar na vore gaan kom, om dis te sê, dat ons wil liefde word, in ons gemeenskap vir ander mense. Ons wil God se liefde word. Nie ek wil God se liefde net wys nie. Ek wil sy liefde word. Ek wil sy liefde in my, deur my. Ons gaan daaroor gesels. So ek wil jou vanoggend vra, as ons die nagmaal gebruik, hier's 3 plekke hier voor. Jy sal sien wat dit voorstel is, daar's 'n spieël. Jy kan net dink, wat 'n spieël kyk ek in? Dis God se spieël, dis sy opinie oor my lewe. Jy sal sien daar's berge wat vanoggend oor praat. Wat is die berge wat in jou lewe is, en wat is God se opinie oor hierdie berge in jou lewe? En dan hoor ek God se opinie oor my uitdagings, soos Dawid, en ek sê dankie Here, in Christus is daar oorwinning vir alles in my lewe, alles as een in my lewe. So kom ons sluit ons oë, en dan gaan ons daarna in jouself kom bedien met nagmaal, maar net daar waar jy sit, kom ons sluit ons oë. Here, dankie. As ons volgende hier sit, hoor ons die hele prentjie. Die vraag is,
waarvoor wil ons geken word hierdie jaar? Here, mag dit wees as mense wat leef met God se opinie oor ons uitgespreek. Dis wie ons is. Here, help ons vanoggend as ons kyk in die spieël van ons eie opinie. En dit stem nie ooreen met God se woord nie, dat ons dit sal verander. Ja, Here, miskien moet ons onsself vanoggend vergewe vir goed in ons lewens. Miskien is daar goed vermoere wat ek moet sê, Here, ek spreek myself vry, want U het my al reeds vergewe. Of Here, as ek in die spieël kyk van die hele tyd mense se opinie oor my, wat mense van my dink, wat mense van my sê, is ek goed genoeg, is ek beroemd genoeg, is ek gewild genoeg in my vriendegroep, by my familie, by die werk. Here, maar dat ek sal sê, maar dit gaan ook nie oor mense nie, want dit gaan oor die derde spieël, Here. Dit gaan oor God se opinie, God se uitspraak oor my lewe. Dit gaan oor wie U sê ek is, en as U sê ek is U kind, dan beteken dit ek is U kind, ek is 'n seun of 'n dogter van die lewende God. Here, mag my lewe geken word oor U uitsprake oor my lewe. Hoe U my sien, sodat dit my kan verander, dat die heerlikheid van God nie net in my skyn nie, maar dat die heerlikheid van God deur my sigbaar raak. Here, dat dit hierdie ander goed, hierdie ander twee spieëls, dat dit nie deur my lewe sigbaar raak, Here, dat dit nie weerkaats my af nie, maar U opinie. En Here, as ons nou voor die nagmaaltafel of by die nagmaal gaan staan, Here, kom bid ek U seën af oor die gebruik van hierdie nagmaal vanmôre, en Here, mag ons verstaan, dis waarvoor U liggaam gebreek was, dis waarvoor die bloed gevloei is, sodat ons vir eens en vir altyd ons verhouding met God herstel kan word, dat ons God se uitspraak oor ons lewe kan vat, en daarvolgens kan leef. Daarom, in Jesus naam, amen. Ek nooi jou uit vanoggend, gaan gebruik nagmaal, share dit met iemand, soos jy wil, agter 'n tafel hier voor, met die gedagte, sê vir jouself, ek is iemand met God se woord oor my, 'n man of 'n vrou so na sy hart. Kom ons staan op en kom ons help onsself met die nagmaal. Amen. Is the name above all names, is the one who's worthy of all praise. His name is Jesus. He's the King of endless days. He's the one who died so love could make a way. His name is Jesus. Oh, His name is Jesus. At the center of it all is Jesus Christ. I will serve Him through it all. With all my might, I will give Him all the glory. I'll forever bless the name of Jesus Christ.
He's taken every part of my story and turned it all around for His glory. He's shaping all my heart towards Him at the center of it all. He's taken every part of my story